Die eerste disippels van Jesus het nie net van hom geweet nie. Hulle het hom gevolg met elke aspek van hulle lewe en wese. En daarom wil ons as disippels vandag nie net van Jesus weet nie. Ons wil hom met elke aspek van ons lewe en wese volg. Daarom is Dr. Dou so opgewonde daaroor om jou vir 6 weke op 'n reis te neem wat tydens jy daaglikse gewoontes in jou navolging van Jesus gaan vestig. 'N Gewoonte is iets wat ons so dikwels en so gereeld doen dat dit eenvoudig deel word van wie ons is. En dit is hoe ons Jesus wil volg. Die 6 weke pad sluit 'n weeklikse sessie in wat die tema van die week vaslê. Dit sluit ook 'n daaglikse oordenking in wat jou help om daaglikse stappe te neem. En as ook 'n weeklikse klein groep video as jy hierdie reis saam met ander mense wil aanpak. Ons kan nie wag om jou te help om gefestigde daaglikse tree saam met Jesus te gee nie.